Goeiemôre, liefdes van ons Here Jesus Christus hier in Montana. Mag jy vandag die genade en die vrede van ons drie-enige God ervaar. Ek wil vanoggend so 'n bietjie 'n droom met julle deel. Ek droom van 'n samelewing waar elke mens, klein en groot, hulle gehoorsaamheid aan die Here voluit sal uitleef. Ek droom van vrede en verdraagsaamheid. Ek droom van ondersteuning en diens. Ek droom van vriendelikheid en alles wat mooi is. Ek droom van 'n stukkie hemel op aarde. So te midde van al die onvrede en die onrus en al die slegte dinge wat ons hoor. Is dit 'n onmoontlike droom? Nee, dit is nie. Dit kan 'n werklikheid word, en dan praat ek nie van die sensasionele nie, maar ek praat van mense wat hulle geloof op die regte manier uitleef. En dan praat ek nie van groot gebeurtenisse op die wêreldfront nie, maar ek praat van daar waar ons as sy kinders moet gaan lewe. Kom ons dink oor 'n paar vrae. Indien dit hemel op aarde is, hoe sal die wêreld rondom ons lyk? Sal daar dan enige gebroke verhoudinge wees, soos in huwelike, huisgesinne, families, vriendekringe? Sal daar bedrog, korrupsie, moord, doodslag wees? Sal wette, verkeersreëls, ander wette, so hooglopend verontagsaam word en uitgedaag word? Sou mense die hele tyd opgepas moes word om hulle werk te doen? Sou daar soveel klagtes oor swak diens wees? Sou daar soveel vieslike SMS of WhatsApp boodskappe die rondte gedoen het? Ons kan lang lysie maak. Dit is maar 'n paar voorbeelde. En ek hou nie daarvan om lysies te maak van sonde nie. Maar elkeen van ons kan ons op verskillende maniere gaan toets aan die vraag van, is dit moontlik dat ons hemel op aarde kan beleef? Dan lyk dit vir my, die werklikheid is juist vol van voorbeelde wat nie pas by die term hemel op aarde nie. Inteendeel, so oud soos wat die mensdom is, so lank al sukkel ons om iets van die hemel op aarde 'n werklikheid te maak. Maar dit mag nie 'n verskoning word nie. Dit moet eerder 'n aansporing, 'n uitdaging word om 'n verskil te gaan maak. En dit kan. Hoe kan dit? Deur maar net te gaan leef wat God vir ons gegee het. Deur te gaan toepas en onthou waar ons vandaan kom, deur God gemaak is. Die teoloog met die naam van C.S. Lewis sê oor bekering, sover ons weet, kos dit God niks om goeie en mooi dinge te skep nie, maar om opstandige mense te verander, het sy seun se lewe gekos. Iets om oor na te dink. Hier in die lydenstyd, die geweldige prys wat God betaal het, sodat ons in vrede kan gaan leef. Wat hoor ons in Romeine 5 vers 1? God het ons dan nou vrygespreek omdat ons glo. Daarom is daar nou vrede tussen ons en God deur ons Here Jesus Christus. God het nie maar net vrede tussen hom en ons as mense, as sy kinders gebring, maar hy wil ook hê dat ons daardie vrede 'n werklikheid gaan maak. En daarom bid ons natuurlik ook vir vrede. Maar weet jy waar begin wêreldvrede? Daar waar jy en ek lewe. Daar waar ons
ons kunskap van die Here prakties gaan maak. Kom ons maak hierdie droom van ons, van hemel op aarde, 'n werklikheid. Here God, baie dankie dat ons kan weet daar is vrede tussen U en ons. Gebruik vir ons waar ons ook al gaan, binne ons huise, binne ons gemeenskap, binne die wêreld, om ware vrede rondom ons ook te vestig. Maak vir ons sterk daarin, om dit uit te leef, maar om dit ook uit te brei. Ons bid in Jesus Christus se naam. Amen.